Daar sê môre ouens, dankie Vader, ons het nog so 'n bietjie voer oor. Joh. Ouens het uitgehardloop hier in Betty's Bay. Hoor hier so Rita, ons is weer by Paarldam. Ons het maar besluit om gou 'n draai te kom maak vir old time sake. Dis nou Woensdag. Ons het vir Nico hier agter. Hy het 'n bietjie weer kom saamhengel. Ons ou vriend Gus sal dit nou nie vir oggend maak nie, so dit beteken ek moet twee ekstra stokke uithaal, want ons wil vandag vir groter karp. Ons wil vandag vir weer baber gaan en nou gaan ek 'n bietjie 'n paar verskillende goedjies maak. Ek gaan beginne om die ajaja voer, die wit voer. Gaan ek 'n bietjie van hierdie mawa poeier gaan ek meng in die ajaja voer en dit wil net vir die ouens wys dat as jy enige ander leweransier se voer het of manufacturer of wat ook al, dan kan jy die hierdie poeiertjie koop en jy kan hom bygooi. En al wat ek nou gaan doen, is ek gaan 'n koppie water vat. Ek gaan 'n koppie water vat en dan natuurlik, ek het nou nie 'n teelepel by my nie, maar daar's omtrent 'n eetlepel, teelepel, eetlepel mawa. Net om daai eerste slag die vis 'n bietjie te lok. En net so 'n bietjie roer gee. Daar sy. En dan twee opgehoopte koppies van die lekker ai ai ja voor. Daar sy. Laat ek net daar by jou kom. Dan jy net kan sien. Nou ouens, vir my is dit natuurlik absoluut noodsaaklik om vinnig te hengel. Bedoelende, ek wil vinnig inkom. So hy's nou pap en as jy hom nou los vir so 15 minute, gaan hy vir jou 'n lieflike lieflike bal maak. Ek hou van hom 'n bietjie droër, laat hy vinniger blus. So ek gaan nog, jy kan regtig met hierdie goed speel nes jy wil. So kom ek gooi nog 'n handjie vol daarin, dat hy sommer dadelik 'n voerbal kan maak. Hierdie ou het sy ensieme. Hy het al sy dinge het hy in. Hy's amper vir my reg. Ek gaan hom so 5 minute laat staan. Dan gaan hy vir my vir die hele dag gaan hy vir my reg wees. En soos ek sê, indien hy 'n bietjie hard word, net hand in die water, maak jou voerbal en dan gat jy met hom. Wat gaan jy nou maak? Weer 'n koppie water. Min of meer dieselfde. Omtrent so handjie vol bamboester. Nou ouens, ek wil eintlik sê om die babers 'n bietjie te lok. Kom ons sê twee groot eetlepels. Maar dit is nou vir ons hierso by Paarldam. Ons sê so dat daai oudjies net 'n bietjie oplos. En weer eens sê ek, omdat baie mense kan nou hierdie voer as 'n, en onthou ek sê nou basis, maar hemel ouens, dis nie die woord nie hoor. Alles wat jy gaan gebruik. 1 2. Hy het eintlik alles wat jy nodig het. Nee, hy het alles wat jy nodig het, maar Boeta, Maar hier is baie groot babers, so ons gooi 'n bietjie daai by ekstra vir hulle. Vir ek sal jy altyd so baie bomboost poeier bygooi. Weet jy, in die begin dink ek moet 'n ou net so, jy weet, net om die ouetjies te lok. As jy wil gaan vir babers, nee, en Daar as jy sê. weet daar is groot babers. Ah, sy. Raai die ja voer. Miskien as jy gaan vir karps dalk nie so baie bomboost nie. Glad hè? nie bombooster nie. Nee, of 'n bietjie, hulle hou ook daarvan, Ja. maar dalk nie so baie nie. Kyk, die bombooster het al homself oor en oor bewys dat hy kan enige plek werk. Red ook maar so 'n paar minute staan. Net hier goed vreeslik meng nie. Daar sit daar begin hy nou klaar. Daar sê nou vir my reg. Mense, en dit beteken vinnig oplos. Right. Die punt is daai, ja, kan jy net so wit hengel, net skoon, want hy het al sy ensieme, antioksidante en proteïene in. Maar jy gaan nie verkeerd gaan ooit om maar wat by te sit nie. Nee, die gedagte wat ek nou net vir die ouens wil probeer wys, is dat wanneer hulle byvoorbeeld met iemand anders se voer hengel Daar's baie ouens wat sê, "Nee man, ek is lief vir my dit of dat." En nou sê hy, "Jesus, maar ek wil hom net daai edge gee." So jy koop jou malva en jy gooi hom dan by jou voer wat jy het, waarvan jy hou. Ja, ons maak gou-gou die malva deegie. So hier is so 3 teelepels water. Dan lekker bietjie meer as gelykvol teelepeltjie malva. Gaan ek hierso van die bruismeel vat. En dan meng ek hom nou gou-gou daar binne in. Hy gaan nou eers 'n lekker pasta maak, want daar is taamlik baie water. Nou, wat lekker van hierdie ou is hy maak dadelik los aan die kante. As jy so lekker opgehoopte lepel vat. Daar sy. Daar sy. Nou gaan Jy ek maak hom blitsig hier langs die dam. Ja man, chop chop. Kyk, hy moet 'n bietjie so oneweredig wees, né? Raak net hierdie neersit. En wat ek dan doen, ek gooi hom net so een keer hier in. Blaas alles af. Daar sy. Hande lekker skoon. En kyk net bietjie hierso. Kyk net hierso. Chop chop man, chop chop. So maak nie saak nie, jy wat weet, kan 'n hele hoeveelheid water ingooi soos jy wil. Jy keer hom maar net voor. O, oh, mense, jy keer hom maar net voor met die meel. So ek rol hom maar nou net so bietjie dat hy net nie aan my hande vassit nie. Jy kan voel jy kan hom hard rol. 'n Worsie en 'n balletjie. Ek gaan net nou reënboogie maak. Ek sal dit nogal geniet om te sien wat jy wil maak. Laat my dink aan die Nyl, né? Ja. Nou Riet, ek dink daar is hy reg. So ek gaan hom net een keer hier insit, laat jy hom in jou sakkie kan sit, laat hy net ingly daaraan. Daar's hy. Right. Ja, ons julle moet ruik hoe ruik hierdie ding. Dankie. Koosman, jy het nou al die pad van Gansbaai gery om saam met ons by Paarldam te hengel. Het jy al ooit hier gehengel? Nog nooit hier gehengel nie. Ja, maar jy's mos eintlik 'n seehengelaar. Dis waarheid. Maar dit is so lekker om die varswatervis te vang dat ek skoon aan die bewe gaan en ek het nog nie eers 'n lyn in die water nie. Van die opgewondenheid. Van die opgewondenheid, ja. Nou, wat sit jy daar aan die hoek vanoggend, laat ek hoor? Hierin het ons 'n grenadellaatjie en die ander een gaan ons 'n koller opsit. Jy het gesien wat doen ons op die video, nee, met die grenadella en koller. Ja, dit het ek dopgehou. Ek kyk elke video wat daar is. Ek mis nie ene nie. Right. En dan wat sit jy as 'n hoekasie aan? Klink interessant, lyk vir my na 'n Ek het 'n malva floatie floatie aan en ek het 'n grenadella, ag, 'n knoffeltjie aan en 'n bietjie malva deegie. Lyk Hoor jy ou Koos, fantasties. maar vanoggend toe kom jy daar, maar jy kyk, die manne hier onder is mos baie stil en rustig waar hulle van praat en nuus is maar nuus. Maar hoorie, gly gou bietjie daai een by my verby met die haie. Kyk, ons ouens weet nou dat Gansbaai het daai groot bote wat ingaan met hierdie haaihokke, né? Ek en Red was nou al daar en nou nie in die water nie, maar ek het hulle gesien as hulle uitkom. En natuurlik ook wat jy vir ons bitter graag wil wys as julle daai 55 ton sardyne aflaai in die oggende, maar nou het hulle dit gestop vir die lang naweek, né, tot na die lang naweek. Maar wat sê jy nou van die haie? Man, ons het hom getoets daarso en hulle het hom by van hulle voer ingemeng. Die wat nou? Dis Poeiertjie, om die haie te malva lok, poeier. né? Die malva poeier om te kyk hoe maak hy en wat maak hy, en skielik het die ander bote nie meer haie om hulle gehad nie. So met ander woorde wat jy sê, net om duidelik te maak, die ouens klim in daai hok en hulle gaan af en hierdie ouens, die skippers en alles vir hierdie toer ouens, moet vir daai ouens 'n haai wys, en al wat jy nou bedoel is dat hulle die malva in die voer meng wat die haie moet lok. Dis korrek. Toe is daar geen haie by die ander boot. By die ander bote en net die een boot sit en haai kyk. I rest my case. Sê vir my, wat het met die ander bote gebeur? Die ander bote se haie het almal na die een boot toe gekom Waar die malva was? waar die malva was, en daai man het nou 10 pakkies bestel. Nou jy sê as jy nou vir ons nooi om te kom haie kyk, dan gaan ons nou daar in daai cage wees en dan gaan al daai haie hier om ons kom. Hulle swem maar om jou Oeh. teen die cage vas, probeer by jou inklim. Ek dink Frikka is 'n bietjie te bang. Nee, man. Ek sal daarvan hou om dit te doen. Right, lekker hengel, hoor. Geniet, dankie. Nou, toe ek nou die voer kry van Johan, want ons het natuurlik 100 sakke saamgebring, binne 'n week verkoop, en toe stuur hy vir ons nog 'n klomp. Maar in die sakke wys ek toe nou vir jou, buite op een sak is hierdie ding vasgeplak wat sê wat? Hy sê Slegs vir dames gebruik. En drie kruisies. Nou weet ek nou nie wie stuur vir my die swintjies, of dit hy is en of Nee, ek dit dink sy is vrou Hilda is nie. Maar Maar in elk slegs geval- vir dames gebruik. Maar dit is 'n Mabba float wat ek toe vir hom gesê het ek gaan vandag gebruik, maar dit lyk vir my hy het hierdie Mabba float Net spesiaal. ekstra gedokter. Nou kom ons kyk hoe werk hy en as hy beter werk, dan sê ons net vir hom hoe hy werk. Sê Nico, baie geluk, jy het die eerste vis gevang en dit is nogal 'n mooi karp. En hy wou nie eens die polisieman trek nie. Kan jy glo? Maar Hoor wat hierso. paste? Wat het jy gebruik? Maar wat paste op die bal? En en hy stort bo en die Mawa float met 'n pisang, daai stukkie pisang tot van julle saam op die hoek. Maar toe vat hy watter hoek? Onderste hoek die Mawa Die Mawa. Mawa float met die pisang tot, daai stukkie pisang. O, met die pisang tot. Ja. Interessant. Saam, ek het albei saam opgesit Saam met die Mawa float. op die een hoek, ja. Baie interessant. Net 'n foto neem. Hier het ek aangesit twee Mawa pitte met 'n Mawa float, daai spesiale float wat Johan vir my gestuur het. En dan 'n bombooster voerbal met 'n Mawa paste op die voerbal. Hier het ek twee Mawa pitte met 'n Mawa float, daai spesiale Mawa float wat Johan vir my gestuur het wat net deur dames gebruik mag word. En op die bombooster voerbal het ons net Mawa paste. Maar hoorie Soret, hierdie is nou vir baber, né? So ouens, Ja, maar hierdie karpe kan ook daarvan Nee, hou. maar die gedagte is bombooster voer hierdie. Ja. 'n Mieliebom, so die gedagte is om daai 16, 18 kilogrammers te vang op hierdie nommer, ja, is 'n nommer 3 hoekie. En dan kyk ons wat gebeur. Daar En sê maar. daai breekkraglyn, ons het sterker lyn opgesit. Ja, jy kan sien op die katrolle, daar is absolute kabel op. 18 ponders en dan op hierdie rocket stokke wat hierdie. Reg vir babers. Kom ons kyk wat gebeur. Nou hier het ek weer 'n bombooster en ja, mieliebom voerbal. En dan het ek weer maar wat paste opgesit, niks anders nie. Hierdie slag het ek my toebroodjie gemaak wat laas 'n groot baber gevang het. Hy is, soos julle kan sien, twee Mawa floats met 'n Mawa mieliepit tussenin en dan het ek 'n Mawa deegie ook aangesit. Mooi. Right. Nou ja, ons is nog besig om hierdie een mooi af te neem toe begin daai een. Jy gaan hierdie een ook. O, hemel, hier kom die babers. Twee O, van hulle. Hoor jy, neem gats. gou-gou hier so af. Kom gou hier na toe. Hou hom daar. Dan neem jy sommer af en sê jy, okay. Okay, hier het ek 'n ajaja voerbal. Ek het En hy het 'n bietjie van die poeier natuurlik wat ek vanoggend gemeng het. hy het 'n grenadella op en 'n bietjie koler. En dan daar het ek 'n honey float 6 mil met 'n Mawa float. Nico, Jy gaan nie Mawa en die stok en die stok. ons is nou besig om hier af te neem, maar kan jy hierdie voerbal vir my vat asseblief? Ons het assistente nodig. Dit wil jy vir my sê, dis nou daai twee klein pytjies, né? Twee Mawa pitte met 'n Deegie, né? nee, met 'n net met 'n Mawa float voor Okay. en dit is haar spesiale float wat O, Johan ja, vir wat- my gestuur het. Daar sê. Net vir vrouens. Nou gryp jy die stok, nee, dis my vis. Nee, maar ek Maar was kyk ons net hoe was besig loop om- hy. O genade. Besig om voet, maar soos ons sê, ons het nou rustige kabels hierso en dan het ons natuurlik hierdie groot rocketstokke wat maar moet So dit Moet kan nou maar- maar 'n wat baber gaan of hier 'n aan? karp Hoekom? wees. Wat, o hemel, weet jy wat? Hy is op die klip. O, gats. Hier maar wat ou Koos vertel van die haie wat hulle, want ek dink by myself, maar waar kry die mawapoeier? Maar Koos het 'n hele lot gevat. Nee, ek sê vir jou, hier is heeltemal iets anders aan die gang hoor. Hierdie goed is absoluut, absoluut. Kyk nou net hier hoe gaan dit te kere. Ek en jy sal maar in daai haaiehok moet gaan klim om te Jy sien van al die haie wat om ons draai in die Mawa. Ja, Reet, laas keer was hierdie stokke 3 minute in. En Nou is dit ek 2 gedacht, minute in. Ag, dis volmaan en hier's nie wind op die water nie. So alles is verkeerd, né? Kyk hoe loop hy. Alles is verkeerd, maar Boeta, Ek sien ons gaan vandag alweer nie die ander twee stokke ingooi nie. Ha, sy, Nikman, maar hierdie was hierdie nie 'n eina, was hierdie nie 'n gewone gewone, was dit nie 'n karpasie nie? Nee, ek het gegooi vir die wel in die hoop dat dit 'n babertjie moet wees. Okay. Maar dit was vir karp gegooi. Is 'n muskdot met drie wurmpies. Laat ons net gou gehoor, met ander woorde drie wurms op die hoekie met 'n muskdot bokant hom. Tot bokant hom. Muskdot, okay. Ja, en die boonste hoekie ook 'n muskdot. Okay. En dan het ek pineapple gespuit Okay, goed. op die wurmpies om dit om die fluoro te gee. Daai fluoro, né? Pineapple Ja, fluoro van pineapple ons. Fluoro, ja. Mooi man. En dan die mava paste by. Jy's nou lekker, maar jy begin nou mooi raak met hom. Hoor hierso, Nickman. O, hy is besig met die dinge. Ek wil net 'n foto neem. Op, sy het hom opgetrek. Ek hardloop hy nou. Nee, hy hardloop verskriklik nou daar. Daar sy. Net uit jou lyne uit bly die ou. Daar sy. Nou maar lekker as 'n ou so vroeg 'n babertjie aantree, né? Ek is klaar moeg en die dag het nog net begin. Daar sy. As jy nou regtig 'n bietjie kan terugstap, sal dit nice wees. OK, stap 'n bietjie terug, ou gat. Laat ons kyk wat gebeur. Gaan so in so. Nee, jy sal nie hom verloor. Knoppe is sterk. Die lyn is dik op, hy sal nie sommer. Jy kan hom bietjie Vader is ook sterk. jy kan hom bietjie vashou, dame. Ek probeer. Daar sy, daar sy, daar sy. Wys hom bietjie. Wys hom bietjie wie's baas, man. Ek het nie van nie daai kabels aangesit nie. So stap so stadig terug as ja. Die stok staan 'n bietjie krom, né? Ja, is groot goed hierdie man. Daar's die polisman help nou daar. Dan kan Nico sien wat aangaan, maar jy moet hom maar hier kry, hoor. Nik moet hom nie te diep skep nie, hoor Nik. Nee, jy moet by ek wil aan die kant skiet. Daar sy. Stap maar terug. Daar sy is maar soos in die see, jong. Stap maar terug, stap maar. Sop vir daai klip agter jou voet, hoor Anoy. Right. Jy kan nou maar stap. Daar sy, laat waai red, laat waai terwyl hy dit so maak. Stap lekker, stap lekker, stap lekker. Stap maar red, daar is sy mooi, mooi. Hier is hy Nico, net hierso. Hy is hier. Net kan lekker sien. Ja, laat hom maar lekker op die grond kom as hy omdraai laat ons hom vat. Hy is hier voor my. Ek kan net nie die verdomde ding sien. Stap maar, daar is sy. Kom nog red. Stap vir my. Stap maar nog so 'n bietjie, daar is sy Anoy. Ek kan sien. So op, laat sy maar nog eerder stap, laat sy nog stap. Stap maar nog Anoy as jy kan. Alright, hy hou bietjie. OK, nee, laat hom bietjie gaan. Hy trek te hard daar by jou. Hou hom maar net, hou, kom maar in, kom saam met hom, kom saam met hom. Ja, it's right. Laat sak maar net. Laat sak maar net. Gaan net onder deur sy lyne, no problemo. Ons speel ons om daai kant. Nee, sy wil. Daar is sy, pragtig. Sy mooi red. Stap hom red, stap hom, stap hom, stap hom. Hy gaan nie nou weer terug nie. Hy gaan nou net toe. Wag net so bietjie, wag net so bietjie. Kan sien. Wag net so bietjie, hy's nou vir jou reg, hoor. As ek hom net kan sien, as ek happy. Daar is sy. Hier is sy kop. Sien sy stert hierso. Daar is sy, daar is sy, daar is sy. Daar is sy Nico. Mooi. Daar is sy ou Noem. Pragtig man. Hy karpasie. Ek het natuurlik nou my een pinpoint stok gebreek. Ah, loop hy lekker. Want dis karpie se kind daai hoop ek. Doodse stilte. Grenadella ja. 6 maal. Red, jy kan maar vat. Nou hier is my baber waarmee ek nou so gesukkel het vroegoggend. Ek is nou skoon uitgeput. Voor ons kom foto's neem, Frik se stok loop ook nou. Laat ek gou eers net 'n bietjie vir hom wys. Hierdie is nog ver. Right, maar daar het jy nou Grenadella. Grenadella op die voerbal Julle gaan by se kant toe kom met Met julle kolle. nee. en dan op die hoek Dat ons daai 6 mil honey tot met 'n mava julle Float. veel sterkie hou en so aan. Ek nou die tannie moeg gestuur met die vis. Ek is uitgeput. Nou moet Okay, Red, vertel vir ons wat het gebeur? Binne minder as 2 minute toe hardloop hierdie eerste stok met twee mava pitte en 'n mava float en op die voerbal mava paste. Bombooster voerbal, né? Bombooster voerbal en ek het my nou mors dood gestoei. Daar sy. Pragtig. Foto's? Het Frik, wat het jy? Ja, lekker karpie man. Ons hierdie diep stokke. Wat dieper ingegaan het. Daar is sy. Dankie, Aniek. Maar dit voel snaaks om hierdie outjies. Mawa float met 'n honey tot agter en op die voerbal grenadella en bietjie koller. Bring hom vir jou, Nick. Staan maar stil, ek gaan vir hom nou bring vir jou. Ek gaan hom nou bring. Daar is sy. O, oh, mooi. Dis 'n mooi karpie. Yes, Baie mooi. Dankie nou, vriend, dat ek hom kan. Ek het op Grenadella en koller. ja, op die voerbal Ja. en dan op die hoek aas het ek 'n groot 10 mm honey tot van daai wat ek daar al by Ifafie gemaak het O, okay. Ja. en 'n mawa float met 'n Hoorie dier. maar laat ek hom net gou kry vandag. Want 'n ou kan sien hoe lyk hierdie honey tot. Dis want jy het hom mooi gemaak, hoor. Kyk net daar 10 pragtig. mil. Jesus, en jy kan hom lekker druk, né? Kyk. Hy is al baie 'n hele paar maande oud. Maar hy is styf nou, né? Ja. Word alles Hy styf. is sag, maar hy werk goed. Daar is sy. En dan 'n mawa float natuurlik. Kom ons kyk bietjie wat gaan hier aan. Kom ons kyk of hy nie hierdie kant toe swem nie. Ja, hy swem hierdie kant toe. Dis nou daai massiewe tot, nê? 10 mil tot met 'n mawa float en hy die visie kon dit nie weerstaan nie. Dis unbelievable. Hoor maar, jy moet sien hoe mooi het hy hom gevang. Maar dis goeie punte vir 'n kompetisie. Ja, Geluk, man. dankie. Dieselfde is net nou aangesit. Pasta op die voerbal, maar ek het so 'n bietjie mawa poeier ook daaroor gesmeer, sommer net om 'n bietjie variasie te kry en dan dieselfde hoekasie. Twee pitte met 'n mawa float voor, mawa pitte en dan 'n mawa deegie agter. Great. Nou wat het jy hierso opgesit, Riet? Tito broodjie. Twee mawa floats met 'n mawa pit tussenin en 'n mawa deegie en dan op die voerbal net mawa paste. Okay, so met ander woorde wat jy vir my sê, hierdie is weer 'n baber, né? Waarskynlik. Nou daar gaan hy, ek gaan hom nou trek. Okay, nee wat. Ouens, nou het ons chaos. Frik is besig met een baber en hier gaan ou Maria af en sy hardloop. Ek weet dit nou keer. Nou eers net regmaak. Hoor eens maar, ek wil nou nie plan nie want jy het nou baie dinge om te doen, lyk dit my. Gee daai net vir my. Gee hom vir my, dan gaan ek skep. Daar sê gee hom vir my. Sê net vir my so, jy sit nou die oggend hier en daar gebeur niks en ek sê vir jou kom laat Red bietjie help. En sy sit vir jou stroppie aan. Droppie met aas aan en daar buite. Ek weet nie waar net ek Yes, wat 'n mooi visie. Maar in elk geval, Koos, jy het jou eerste visie in die Paarldam. Red het gou vir jou 'n stroppie aangesit en daar werk hy. Red, hier is jou baber, baie mooi ou nooi. Hy's 10.1, né? 10.001. 10.001. En Nico, wat gaan by jou aanhou, mater? Ek het 'n mooi karpie weer gevang op die wurmpie met die masktot en pineappel gespuit op die wurmpies en op die voerbal en bo het ek ook 'n masktot gehad. Dankie. Nico, ek wil jou gou alleen afneem. Frik, hierdie is belangrik. Okay. Want hy raak swaar. Nee. Hierdie is belangrik. Dis 'n suiwer mabba baber. Spesiaal vir Johan. Hy het gebyt op 'n toebroodjie. En 'n toebroodjie volgens Red is 'n mawa float aan die een kant, 'n mawa float aan die ander kant op die hoek met 'n mawa pit tussenin. Oor die en met die Maar deegie. dit is Johan se spesiale mawa floats wat net vir dames gemaak is. En op die voerbal mawa pasta. Baie geluk julle En 'n drie. mawa deegie. Daar is sy. Geluk, man. Nou Koos, jy het dan nou net hierdie stok gegooi. Wat gaan nou hier aan? Ja, maar ek sukkel nou nog die hele tyd. Nou het jy my kom wys hoe om die strop reg te maak en nou kyk nou. Ek het dan nou net die stok neergesit toe ek polisieman aansit toe loop hy. Maar nommer 1, jy het 'n mooi hou gegooi, het ek gesien. Maar ek dink die verskil was, die groot verskil was jou strop het die hoekie bo die sinker gehad, wat ek nie dink hier so 'n probleem is nie, want ons vang die baber so. Maar ons stroppie het die hoek onder die sinker. Toe het ek nou vir jou 'n stroppie gemaak, maar jy weet, ek dink die groot ding is jy het op jou stokke vanoggend nie die honey float, ag, die honey tot nie. Ja, en ek sê vir jou, daai honey tot saam met die Mava float. Maar kom ons gaan skep daai. Moet ek jou help? Dis reg, ek gaan net die net kry. Kom jy. Mooi man. Geluk. Daar's Nico uiteindelik met 'n baber aan. Daai ding het net die hele tyd so styf gestaan die lyn. Niks gedoen nie. So besluit hy, ag, wat trek maar die ding uit, wat ook al daar mag aangaan. En nou fight hy. Nou hierso, wou hy het my nou nie glo nie. Ek het 'n 14 mil Chocman tot opgesit. En toe besluit ek om 'n lekker magic mielie wat ons maak, laat ek dit sommer op die voerbal smeer, want die vis het bietjie opgehou byt. En toe dog ek, kom ons raak nou lekker snaaks. Toe sê sy vir my, hoor hierso Frik, dis eintlik nie 'n goeie, en toe sy sê, Ek sê kom. dis nie 'n logiese kombinasie. Toe die woord logies uitkom, toe hardloop die stok. Nog steeds met daai groot Chocman tot. Kyk nou daar man, kyk nou daar. My flip het. Ja, lekker. Maagie vol. Ja, maagie vol met daai groot tot. Hierso is ons tot, kom visie. Chocmint. Chocman, maar kyk hoe groot is hierdie totte, né? En jy het net hom opgesit, né? Net een tot en dan toe het sit ek jy mielie op. hierdie mielie wat ek sommer probeer, wat al lank al in die arsenaal lê, maar ons gebruik dit nie. En dan hier is ons visie. OK, dankie Riet, hou hom net. Tot man, die Chocmint. Sê my bek is groot vir hy 14. Ja, ek het jou gesê, mooi visie man, as hulle hierdie tipe visse kan vang, 100%. Wat waar? Hæ? Nee, niks loop nie, maar hy begin so spring hier agter jou, maar in elk geval net 'n ou fotootjie. Dis mooi. Wat het jy hier? Chocman tot. En dan wil ek net so klein bietjie ekstra van hierdie mielie. Man, ontsettend. En daai Chocmint, is dit 'n 14 mil. 14 mil. En daai karp het hom gevat. Ja. Mooi man. Koos, nou lyk dit my raak jy rof. Wat het jy nou hier? 'n Stukkie ou koolgans lewer met 'n bietjie mava. En wat het jy met die mava gemaak? Ek het hom lekker diep ingesmeer in daai stuk lewer in wat ek opgesit het. Mooi man, en nou lyk dit met jy 'n vet baber. Kwaad vir ons. Nou moet hy almal se lyne gaan deurmekaar krap. Nico, nou is dit hoe 'n mens nou staan as jy 'n baber vang. Die arme baber is so moeg. Laat hy hier lê. Ek weet nou, ek was nou net so moeg soos hy. Ek dink jy is ewe moeg. Assai. Geluk Koos. Baie dankie. Baie dankie. Gemaak? Die Wat is levertjie daai? Wat is aangehak. daai? 'n Dis die Levertjie, maar wat se lewer? koolganslevertjie. Koolgans. Ja, En toe het jy bietjie hom in die poeier gesit. in die poeier gesit. En toe sit ek nou 'n bietjie paste bo-oor. Ja, gaan jy hom nou weer in die poeier sit? Ek gaan hom nou weer bietjie poeiertjie gee, ja. Ha, sy, nou lyk hy mooi. Waar is hy nou? Nou lyk hy soos hy kan werk. Pragtig. Dan sê hy, baie geluk Nick. Ons is nou 'n bietjie stil in hierdie hitte. Wag so 'n bietjie, ek moet net 'n foto neem. Maar jy sê ons het 'n pineappel en 'n garlic dippie op die voerbal gehad en toe het jy 'n wurmpie gevat en jy het 'n masklot. Masklot en ek het die wurmpie op die voerbal neergesit, dan spuit ek hom met die pineappel. OK, ek moet net 'n foto neem as hy net skielik, want daar is ou Koos. Ou Koos is aan. Daai kant sit stil. Maar Koos staan ook daar met 'n lekker baber. Lyk dit my, want hy het nou, my vader, ons, hy het 'n koolgans dood gekry langs die kant. Maar nou moet ons nou weer die mense werk met skerp messe en allerlei dinge. Red, kyk net na hierdie ander stok hoor. En Red het nou 'n lekker run gehad op hierdie ouetjies hierso. Soek net, ek dink hy het hierdie ander stok, hy vat aan die polisieman. OK, ek wou snaaks gewees het en ek het mos nou 14 mil tots. 'n Choc mint en 'n, wat is die ander een tog? 'n Choc mint en 'n Stukkie banana. 10 mil. O ja, en 'n banana, 'n stukkie banana wat baie 10 mil. wat nogal oud is. En ek net gou kyk hoe lyk daai stok hier. Lyk my meneer is oor alles. In elk geval so, ag man, dan is hy lig in die broek en die volgende oomblik dan is dit, jy weet, hardloop homself lam. Ek het nou lekker ver end uitgestap. Maar dit is seker maar 'n babertjie, maar hier het ek darm 'n nuwe 10 pond lyn en dan 'n 26 pond leader. So hy byt toe nou nie op ons stokke met die ekstra sterk lyn nie. Dis 'n mooi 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 ene. Ja. Man. Verklein met die klomp homself. Daar gaan die knoopie weer uit. Hou knoopie en Leaderlyn. Sien hoe duik daai koos daai leaderlyn oor. Mawwe pit en 'n mawwe float saam op die een hoekie. Ander hoekie was twee banana stukkie tots en dan wit garlic en mawwe paste op die bal. En dit was dit. Lig koos. Nie 'n groot baber nie, maar jong, met so dun lyntjie. Kyk, die hoekie is er al. Ai man, en hierdie tots is so lekker om mee te werk. Daar sê hy, kyk net daai mooi Choc mint. glitter. En dis nommer 14 mil. 2 hoekies, so ek moet maar Nommer 2 hoekie. ja, lekker om hom. Jesus, hierdie een wil nie eens die hoek se punt laat uitkom nie. Moet hom maar daar op die steeltjie probeer. Ja. Wag, o, hier is hoek se kind. Sorry. Daar is die hoekie. OK. Daar is die tot. En hy sit op die boonste hoekie. En dan natuurlik, ek gaan net gou-gou die voer haal. Red. Ek het vanoggend het ek hierdie ouens aangemaak. Ek dink dit is nou iets soos 12 uur. Jy kan hier kyk. Dis iets nou soos 12 uur. Niks reuk of enigiets, 'n sweempie Dit staan in die son, van hè? suur wees of enigiets nie. Staan in die son. Ek wil altyd vir die ouens probeer wys, want weet jy wat, ek vergeet eintlik altyd my voer in die son en dis wat dan gebeur. Nou oké, dis hoe ek hom gemaak het. Ek het daai tot gemaak en dan wil ek net vir jou wys, dan vat ek hierdie mielie. Ai, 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 ai. En hy het so 'n bietjie van 'n fluorescientjie in hom. En ou nou, dis al wat ek doen. En dan hierdie 11 voet stokkie gaan omtrent so 100 meter. Elf voet stokkie. Dan sien hierdie Wat het jy daarin? is weer daai lekker choc mint. Jy kan daai groen deeltjie sien op 'n nommer 2 hoek, 14 mil. 14 mil. En dan sit ek natuurlik hierdie lieflike Mielie. mieliegeur met 'n katspoegie fluorescien in. Right. En ons het nou daai groot baber op die man gevang. En dan Riet aan hierdie kant het ek hierdie tot. En Hy is so pers. ja, dis 'n pink sweet. Wintergreen. Okay. Nee, is 'n wintergreen dis die- 14 mm. Lankal teruggemaak. Ag, seker amper 'n jaar. En ons hengel nie eintlik met die goed nie, maar kom ons kyk wat gebeur nou. Ook met dieselfde mielie. Met dieselfde mielie op die voorbal. Nico, jy vang nou baie mooi karp. So waar het jy hom gekry? Okay. Wit garlic en mawa paste op die voerbal en dan een mawa pit wat ek gemaak het en een mawa float saam op die hoek en dan op die ander hoek sit ek twee stukkie banana tots en elke keer vat hulle nou hierdie pit en die float. Weer eens wurmpies met masktot en dan spuit ek hom net met Pineapple fluoro en dan gaan hy water toe en dan byt hy. Geluk, man. Lyk my jy het nou die stok met die winter green tot 14 mil. Ja, dis nou, jy weet mos, is daai blou manne, né? Hulle is so pers. Pers, ja. Jy's nou rof, nee, ek het nie gedink ons gaan vandag daarmee eksperimenteer nie, maar dis Ek het net baie besluit, interessant. weet jy, hier is 'n dametjie in Durbanville wat gesê het, "Joh, sy sien ons doen so goed hier by die Paarldam en sy wil graag iets hê, maar nou natuurlik is ek en jy uitverkoop." En so ek het net gegryp wat ons nou het, maar nou vir 'n guns vir haar. Jy sal vir haar hiervan sit moet ek gee. nou sommer enige ding op wat sy nou kan kry. Maar nou wil ek net vir myself bewys, want ek wil nie vir die vrou enigiets gee wat nie werk nie. Maar nou sal hierdie ander manne ook wil hê. Waar gaan daar nou nog 'n stok? Nee, dis sy stok wat so absoluut hardloop. Jy het hierdie stok nou skaars gegooi, Frik. Daai bal is nog nie eens mooi af nie. Nee, hy is nie, maar dis nou met die groter tots, né? Hulle is nou baie Jong, hierdie geïnteresseerd. kerels gaan dit wees. As sy, mooi man. So, ja. Kyk net daai spierwitte mabbabol, né? Hy het seker so 3 minute gelê. Mama Floutie, en wat is die ander een wat ons opgesit het? Nee, ek is nog nie eers by Chalkmint nie. Ek vang nog lekker genoeg met die ander. Is die honey float? Honey Float en Mama Floutie. Wat op die voerbal? Voetbal afgegooi halfpad viswater toe. En jy vang nog steeds jou baber, mooi man. Jy sê baie eerlike hengelaar. Hy sê hy gooi sommer sy voerbal halfpad af viswater toe, maar hy vang nietemin 'n baie mooi baber op wat? Op 'n Mama Floutie. Ja. En daar gaan hy. Ja, gaan die ou. Geniet dit, ou Daar groot gaan man. hy. Gaan swem mooi daar by die antie se voete vir jou Daar voor. gaan hy. Nou ons het nou hier 'n mawa deegie. En hier het ek nou vir ons 'n wit duiwelstrek garlic deegie gemaak. En ek gaan nou 'n reënboogie maak. Ek het van elkeen van hulle so 'n wurmpie gemaak. En nou gaan ek dit rol in mekaar in. Hierdie laat my dink aan die Nyl. Toe jy die bom poeier gevat het, bombooster, en dan was daar nog ietsie wat jy deurgemeng. O ja, in die wit. In die wit. Toe maak hy so. Nou ja. Ek hou hiervan. Kom ons kyk wat maak jy met hom. Nou hier is my deegie. Hy lyk sommer net interessant. Great. So weer eens geluk. So 'n bietjie van 'n struikplankie, né? Groot kop, lang lyfie. Ja, hy lyk effens maar, hy lyk bietjie seerderig. Wat so seer. Maar hy het laat waai. Ja, hy het lekker beklei. Hoorie, jy sê wat was hierdie keer op hom gewees? Hierdie keer het hy nou op die Mawa put gebyt. Op hy Mawa put. Op die Mawa put. Okay, so daai mawa het jy net so in die blikkie wat ons maar altyd praat, gooi die mawa poeier in die In 'n sakkie gegooi met 'n klompie pitte. Okay, in 'n bietjie. En het so gelaat lê dat hy droog het. In die mawa. Bygegooi en hom so gelê. Hoorie, daar is nie 'n verskoning vir hengelaars om nie goed te kan doen met hierdie nie. Ons kyk volgende week uit vir jou. Dit het my verbaas. Ek moet sê. Daar is Omdat hy. jy dit opsit wat mawa aan 'n hoek het. Die buite, né? Dankie, man. Ek het 'n garlic tot met 'n mawa float en dan het ek my reënboog deegie, dis 'n mawa deegie en wit duiwelstrek garlic en dan op die voerbal het ek net 'n bietjie wit garlic en mawa paste. Hier het ek 'n musk tot, daai rooi, en voor hom het ek 'n mawa float en dan het ek natuurlik my reënboog deegie van mawa deegie, die oranje met wit garlic duiwelstrek, en op die voerbal het ek 'n bietjie wit garlic en 'n bietjie musk karamel. En as ons verder is dit skoon wit voerbal, ai ja ja, né? 100%. Nou dis die eerste visie in Paarldam wat op my reënboogie byt. En terwyl jy besig was met hom, toe loop die ander een. So hulle het eintlik gelyk geloop. Die ander ouetjie het nou afgekom. Nou dis nie 'n massiewe vis nie, maar weet jy wat, in kompetisies baie lekker punte. Jy het hulle pas gegooi, toe byt hulle Maar onmiddellik. dit is nou die mawa deegie met Nee, dit is 'n mawa float o, met of 'n garlic tot agter of 'n musk tot agter en dan het ek 'n reënboogdeegie gemaak. Ja, Dis 'n maar- mawa en 'n wit garlic duiwelsdrek deegie wat ek so vleg soos Dis 'n wat ek bedoel, reënboog. is 'n mawa deegie oranje met 'n wit gemeng, né? Daar sy. Daar is hy, geluk net. My koeitjie nou weer 'n mooi baber. Ja. Wat was jou asie hier? Okay. Karkoppie gevat, kiewe afgesny en aan die agterkant, die bloedkant het ek maar wat paste ingesmeer en op die kiewe wat ek oopgesny het, het ek dit ingesmeer. En toe hou hy daarvan. Hy hou daarvan. Pragtig. Hoorie, dis die vierde visie nou op daai bondeegie van jou. Nee, my reënboogdeegie. OK, Nou, die reënboog. punt is net op die oomblik is dit klein visse wat onmiddellik reageer. Ek vang sommer twee op Twee elke stok elke keer, gelyk. ja. Dis lekker kompetisiepunte. Maar ek het nou die reënboogdeegie aangesit hier op die lang stok. Ja nee, jy kan hulle duidelik van hier af sien. Met OK. 'n ander aasaanbieding, laat ons kyk of ons 'n groter vis op dieselfde idee kan vang, maar net met 'n ander aasaanbieding saam met die reënboog. Ja, want vir die kompeterende ou gaan hierdie dodelik wees, want dit is 4 visse in 15 minute. Maar Tannie van Sail, Tannie Karika se vriendin is nie lus vir daai tipe hengel nie. Nee, natuurlijk. Dankie man. Ek het dieselfde toebroodjie metode gebruik, 2 mawa floaties wat julle daar sien met 'n mawa pit tussenin en dan op die voerbal mawa paste. Hierdie slag het ek net bietjie mawa poeier ook oorgestrooi en ek het 'n reënboogdeegie gemaak. Maar as ek het sommer rowwe bombooster korrels ingebrei ook, okay. Right, die ander een. Hierdie is presies dieselfde beginsel, die verskil is net ek het 2 mawa pitte met 1 mawa float, soos wat ons al groot babers gevang het. Frek, die visse wat op die reënboogdeegies byt word nou groter en hulle byt nog steeds verskriklik vinnig. So vir kompetisiehengel lyk dit vir my is dit nogal iets om te onthou. Ja, bietjie moeite, maar as jy eers die deegie het, né? Ja, Dan kan jy en lekker handig, speel. Jy sit hom vinnig aan. Ons ou vriend speel haar van Gansbaai se wêreld is ook vandag bietjie hier. Ou Koos, en hy hengel lang rukkie terug het hy die produkte by my gekoop en is so lekker om hom nou hier te hê dat hy nou saam met ons hengel. Koos, daar is so 'n bietjie 'n knoopie daar in die lyn voor jy, het jy hom? Daar is hy man, dankie. Maar jou serie. Dis 'n toebroodjie, met ander woorde 2 mawa floaties met 'n mawa pit tussenin en 'n reënboogdeegie wat gedraai is soos 'n reënboog met 'n wit garlic duiwelsdrek saam met oranje mawa deegie. Daar is hy, pragtig jong. Maar sê ons is amper klaar, maar daar is dan nog so 'n tydjie vir 'n. Wat het jy hier? Hierdie is nou 'n treintjie. OK, Nee? wag dat ek so laat ek treintjie. Die toebroodjie is daai onderste 3, floatie, floatie, mawa pit. Maar die treintjie is pit, floatie, pit, floatie met 'n deegie. Is alles mawa en nou gaan ek hierso gaan ek lekker pasta opsit, maar ek spuit dit sommer so oor hierdie ook. OK. Right. Lyk my jy is nog nie klaar nie, so jy sit dan 'n bietjie Bietjie mawa poeier. Mawa poeier. Och, dis nou 'n klomp proteïene en dinge bymekaar, né? Right. Nou hier het ek 'n AIL voerbal en ek het net pasta, mawa pasta op die voerbal en dan het ek mawa poeier behoor gesit. Die windjies steek nou op hierso en dan op die voer, op die en dan op die hoek het ek net 'n mawa float met 'n lang garlic duiwelsdrek deegie. Jy weet, dit is daai treintjie van jou, as ek dit reg kan onthou, is dit jou mawa floatie met 'n Dis 'n pit floatie met 'n lang mawa deegie en 'n mawa paste op die voerbal met 'n mawa poeier behoor gestrooi. Daar is jou visie. Nie 'n groot vis nie, maar 'n vis, en het nie lank gelê nie. Presies. Maar jou serie. Dis 'n toebroodjie, met ander woorde 2 mawa floaties met 'n mawa pit tussenin en 'n reënboogdeegie wat gedraai is soos 'n reënboog Met 'n wit garlic duiwelsdrek saam met oranje mawa deegie. Daar sy pragtig, jong.